Shalom weer vir u vanuit Pretoria. Ons gaan gesels weer verder vandag in hierdie reeks oor die wet. Aangesien dit so 'n dilemma is waaroor so baie mense stry en bekleine, ek hoop dat u hier die eerstehandse uit ons mond kan hoor van dit wat ons regtig glo, terwyl daar so baie dinge gesê word, en ook kan hoor wat Vader se wil is met sy wet. En in die bespreking van die wet, doen ons dan nou die baie belangrike deel, namelijk so baie mense wat sê, dat Shaul praat teen die wet. Shaul het vir ons, of Paulus, soos u hom ken, het vir ons, kom wys in die Nuwe Testament, Godse wet is nie meer geldig. Nuwe verbond gelowiges, het die volle wet van God nagekom. En dis wat ons graag vir u wil kom wys vandag. Daar is 'n skokkende ding wat mense sê, namelijk dat selfs Yeshua het die wet gebreek. Die wet is nie meer geldig nie, en dit word gewys dat Yeshua dit gebreek het. Yeshua het die Sabbatwet gebreek. Liewe vriend, ek wil hê jy moet baie, baie mooi dink aan daardie stelling. Behalwe dat dit vals is, dis wat ons graag vir u sal wil wys, is dit ook belangrik dat u sal verstaan Yeshua gesondig, want ek weet nie van nou nie, maar in daardie tyd wat Yeshua geleef het, was dit 'n sonde. En as hy gesondig het, God se wet verbreek het, soos wat ons duidelik sal sien die skrif sê, dat om die wet te breek is sonde, dan is hy mos nie u verlosser nie. Hoe kan hy die middelaar wees tussen God en die mens as hy gesondig het? Nee, die laaste ding wat enige iemand kan sê, is dat Yeshua die Sabbat of enige wet verbreek het. As u glo dat Yeshua gesondig het, dan het u nie 'n verlosser nie. En daarom is dit belangrik dat ons gaan kyk na hierdie baie belangrike stelling. Yeshua, Paulus, Shaul, soos ons hom noem volgens sy regte naam, en nie een van die studente volgelinge het gedink hulle mag God se wet verbreek. Yeshua was 'n wetsgehoorsame Jood. Hy het die wet volmaak gehou en geleer. Want hy het geweet, daar staan in Deuteronomium 4 vers 2, julle mag by die boodskap wat ek julle beveel niks byvoeg nie en ook niks wegvat nie, om die opdragte van Jehova julle God te onderhou wat ek julle beveel. Het jy al mooi gedink wat dit beteken? God sê, hy het sy opdragte gegee en niemand mag iets wegvat of bysit nie. En as Vader dus nie self enig iets verander het nie, is dit net so geld. Wat sê die Nuwe Verbond? Yeshua, die Seun van God, het gekom, en Matteus hoofstuk 5, sê hy vir ons precies dieselfde, wat hom aanbetref op 'n ander manier. Moenie dink dat ek gekom het, om die wet of die profete te vernietig nie. Dit verwys ons na ons Deuteronomium wat ons nou net gelees het. Niks verander nie, niks byvoeg nie, niks wegvat nie. Yeshua sê, ek het nie gekom, om enige deel daarvan te vernietig nie. Het nie gekom om te vernietig nie, maar om volledig te maak. Daardie woorde is so belangrik. Ons het verskeie kere al met baie optredes, baie byeenkomste, het ons 'n toets gedoen. Wanneer ons 'n glas water het en die glas water leeg maak, dan vra ons vir iemand in die gehoor, kom vervul vir ons hierdie glas. Jy sal verbaas wees, maar ek het nog nie een enkele keer iemand gekry wat die glas weggooi. Iemand het hom nog elke keer volgemaak en vir my teruggebring. En dit is vir my baie belangrik dat ons dit sal verstaan. Die woord vervul beteken om volledig te maak in betekenis. En dit is wat Yeshua kom doen het. Hy het vir ons die wet volledig kom maak. Vers 18 van Matteus hoofstuk 5 sê, want dit is waar wat ek vir julle sê, totdat die hemel en die aarde verby sal gaan,
sal nie een jot of een streepie van die wet verbygaan voordat dit alles klaar gebeur het nie. Die streepie of die titel waarna verwys word, is 'n aksentstreep. Yeshua stel dit duidelik, nie die kleinste karakter of die klem op 'n wet sal verander totdat die hemel en aarde verbygaan. Weet nie van u nie, maar as ek daar buite kan kyk, ek dink dis nog daar. Die hemel en die aarde het nie verbygegaan nie. Die wet van God is nog steeds waar. Enigeen wat daarom aan een van die minste van hierdie opdragte ongehoorsaam is en ander so leer, sal die minste genoem word in die koninkryk van die hemel. Wat dan ook so tussen hakies in Arameese idioom is, wat beteken om die minste genoem te word, beteken hy is nie daar. Maar elkeen wat dit doen en leer, hy sal groot genoem word, hy sal duidelik wees, hy sal sigbaar wees in die koninkryk van die hemel. Ek dink dis baie duidelik. Ons gaan na 'n teksvers toe waarvan die hele boek vir my 'n sigbare tekenis van dit wat Vader se wil is. 1 Johan 2 vers 3 tot 5. Hieraan weet ons dat ons hom ken, as ons sy opdragte uitvoer. Nou kan 'n mens kyk na daardie vers in vers 3 en sê maar, dit beteken dan eindelik as ons dit omdraai, hy wat nie God se opdragte uitvoer nie, ken hom nie. En ons weet nou al dat die woord ken in die Aramees beteken om 'n verhouding te hê, 'n verbondsverhouding. Hieraan lyk dit vir my of die Bybel sê as ons nie sy opdragte uitvoer nie, ken ons hom nie. Maar kom ons lees verder, dan kyk ons of die skrif daarmee saamstem. In Johannes 2 vers 4, hy wat sê, ek ken hom, met ander woorde, 'n verbondsverhouding het, hy wat sê, ek is 'n kind van God, hy wat sê, ek is 'n Christen, hy wat sê, ek is 'n gelowige, hy wat sê, ek ken hom, en sy opdragte nie uitvoer nie, is 'n leenaar, en die waarheid is nie in hom nie. In al die vertalings is dit dieselfde. Ons gebruik die pad van waarheid tot die lewe, vertaling vanuit Aramees, maar daardie woorde staan in elke vertaling. Vers 5, maar wie ook al sy woorde voortdurend uitvoer, in hom met die liefde van God, waarlik volmaak geword, want hieraan weet ons, dat ons in hom is. Maar wat het ons nou net gesê? Die wet van liefde is wat belangrik is, ja. Maar nou sê hy vir ons, sy liefde het volmaak geword, wanneer ons voortdurend sy opdragte uitvoer. Liewe vriend, hoe maklik is dit nie om te verstaan. God vereis van jou en my om sy opdragte uit te voer. In Johannes 2 vers 6, die volgende vers, hy wat sê dat hy voortdurend in hom bly, vir hom is dit nodig om so te leef, soos wat hy geleef het. Yeshua het die volheid van die wet van God nagekom, hy het sondeloos geleef. In Johannes 2 vers 6 sê, ek en jy moet net so leef. 1 Kefa of Petrus, soos jy dit ken, hoofstuk 2 vers 21 sê, want hiertoe is julle geroep, omdat die gesalfde een ook in julle plek gesterf, en vir julle voorbeeld nagelaat het, sodat julle in sy voetspore kan volg. Hy het vir ons gesterf, hy leef in ons, sodat ons kan leef soos hy. Dis Vader se wil vir ons. Die nakoming van sy opdragte. En het ons nie net nou in Matteo of Matteus hoofstuk 5 gelees dat hy sê, daar is nie plek in die koninkryk vir hom, wat nie dit leer en verkondig en doen nie. Hy wat dit nie doen nie, hy wat nie God se wet nakom nie, en hy wat leer dat jy dit nie hoef te doen nie, vir hom is daar nie plek in die koninkryk van God. In Johannes 3, die volgende hoofstuk vers 4 sê, maar elkeen wat sondig, breek die wet, want eindelijk is sonde om sonder die wet te wees. Kan nie sien dat Yeshua geen een van die wette kon gebreek het nie, want dan het hy gesondig. En daarom kan niemand beweer dat Yeshua een wet gebreek het nie. Julle weet dat hy openbaar is om ons sonde weg te vat en dat daar geen sonde in hom is nie.
En Johannes 3 vers 5 is baie duidelik. Yeshua het geen sonde gehad nie. Hoe kan iemand dan sê dat hy die wet gebreek het, wat net in die vorige vers vir ons beteken dat hy sou gesondig? Vers 6 sê dan nou vir ons, elkeen wat in hom bly, sondig nie. Elkeen wat aanhou sondig, het hom nie gesien en hom nie geken. Ek wil dit onomwonde vir die verklaar volgens die woord van God. En vanuit die oorspronklike, die Aramees wat ons bestudeer het en gaan na kyk het, staan dit duidelik. Elke een wat aanhou willens en wetens, aspris, is die Afrikaanse woord, aanhou met sondig, rebels is teenoor God en sy opdragte, het hom nie gesien nie, hy ken hom nie, en is nie 'n kind van God. En elkeen wat beweer, dat ons nie meer hoef die wet na te kom nie, het nie 'n plek in die koninkryk. Dit is maar net die verse wat ons vandag vir u gelees het. Dit is gelukkig nie ons eie standpunt en stellinge nie, maar ons standpunt is afhanklik van dit wat God sê, en daarom is dit dieselfde as dit wat die woord sê. Eksodus 12 vers 14, praat hy rondom Pesach, of die feeste, en hy sê, hierdie dag sal vir julle 'n gedenkdag wees, en julle moet dit as 'n feest tot eer van Jehovah vier, reg deur julle geslagte, julle moet dit hou as 'n ewige vastgestelde tyd. Hier praat hy van sy moadim, vastgestelde tye. Daar is sekere tye wat Vader vastgestel het in die skrif, en Pesach is een daarvan. Ons kan nie Pesach hou wanneer ons wil, maar wanneer God besluit het, dit sal wees. Maar die feeste, Pesach, is dit dan nog geldig in die nuwe verbond? Of het die nuwe verbond, soos ons verlede week gesê, 'n ander stelling daaroor gemaak en gesê, nee, ons doen dit nou anders. Kom ons kyk na Matteus 26 vers 2. Julle weet oor 2 dae Pesach, en die seun van die mens sal oorgelewer word om gekruisig te word. Pesach, voor Yeshua se kruisiging, is nog steeds gehou. Ja, kan iemand sê, maar dit is voordat hy gekruisig is. Kom ons gaan verder. Yeshua het die Pesach gehou, omdat dit 'n opdrag is in die skrif. En hy self is ons Pesach lam. Ek wil hê ons moet baie, baie mooi kyk na die skrif, en ons sal net nou in Korintiërs kyk na die skrif waar dit staan. Yeshua is nie die vervanging, of is nie die vervulling van die Pesachfees nie. Yeshua is slegs die vervulling, die vervanging van die Pesachlam. 1 Korintiërs 5 vers 7 tot 8 sê dit duidelik. Kom ons volg dit mooi. Gooi daar volgens die ou suurdeeg uit, sodat jy 'n nuwe deeg kan wees, soos wat jy eintlik ongesuurde brood is. Want ons Pesachlam, die gesalfde een, is vir ons geslag. Jy sien, ons hoef nie meer die Pesachlam te slag nie. Yeshua is die Pesachlam wat vir ons geslag is. Ons aanvaar sy teken dat ons vrygemaak is van die straf van die dood. Maar nou gaan hy aan in vers 8. Laat ons dan die fees hou. Hierdie word geskryf in Korintiërs. Hierdie word lank na Yeshua se dood geskryf. Laat ons dan die fees hou, nie met ou suurdeeg of met die suurdeeg van boosheid en bitterheid nie, maar met die suurdeeg van reinheid en afgesonderdheid. Nou word die fees van ongesuurde brode, waarvan Pesach deel is, vir ons duidelik uitgestip. Maar die fees word nog steeds gehou. Yeshua is ons Pesachlam, nie die vervanging van die fees. Dis duidelik, hy was ons Pesachlam. Dan sê hy, laat ons die fees hou. Kom ons kyk na Shaul of Paulus, soos jy hom ken. Hy self het die wet nagekom as voorbeeld en dit vir ander geleer. Handelinge 24 vers 14 sê, doch erken ek voor u in sy getuienis voor die hof, dat ek volgens die leer waarvan hulle praat, die God van my vaders dien, terwyl ek voortgaan om alles te vertrou wat in die wet en in die profete geskrywe is. Shaul het dit duidelik gestel, hy het nie die wet verwerp nie. Nee, hy sien die wet as goed, en hy vertrou nog steeds in daardie wet. Handelinge 25 vers 8,
tot sy verdediging het Saul gesê, ek het geen oortreding teen die wet van die Jode, of teen die tempel, of teen die keizer begaan. Hy het nie Godse wet verbreek. Handelinge 20 vers 16, want Saul het besluit om by Efesus verby te vaar, sodat hy nie in Asie tyd sou spandeer nie, want hy het gou gemaak om, as dit vir hom moontlik was, die fees van weke, dit is Shavuot, dit wat hy ken as Pinkster in hierdie dag, wat eindelijk Shavuot is in die Bybel, in Jerusalem te vier. Saul het nie die feeste verwerp nie, Saul het nog steeds moeite gedoen om die feest te hou. Handelinge 18 vers 21, is altyd nodig vir my, om die opkomende feest in Jerusalem te vier, en as God wil, sal ek weer na julle toe terugkom. In daardie tyd, toe hy dit geskryf het, het die tempel nog bestaan. En omdat die tempel bestaan het, was dit die kern, die basis, soos ek laas week gesê het, waar rondom die volk by mekaar moes kom, en is die feeste in Jerusalem gehou. Die tempel bestaan nie meer nie. Die tempel is nie meer die sentrale deel van ons godsdienst nie. Maar Saul het nog steeds die feest gaan vier. Daar is geen plek in die skrif waar daar enige aanduiding is, of Jesua, of Kefa, Petrus, of Johanan, of Saul, of enige iemand gesê het, die feeste is verby. In 1 Korintiërs skryf hy ook aan hulle in hoofstuk 16 vers 8, maar ek sal in Efesus bly tot die feest van weke, Shavuot. Weereens erken hy die feeste en word die tyd wat hy bepaal, volgens die feest bepaal. Die tye waarin hulle beweeg het en die tyd en die dinge wat hulle gedoen het, het hulle bepaal volgens die feeste wat Vader vir ons gegee het, sodat ons kan weet hoe betrokke hy is by die mens wat hy geskep het. Die feeste wat hy vra, jy en ek steeds met hy. Is dit die skepper lewende Godse feeste wat ons hou? Of hou ons dalk die songod? Hou ons dalk ander gode se feeste? Wat erken u? Wie is u God? Nou lees ons ook dat die vraag ontstaan het in die Nuwe Verbond Kerk oor besnydenis. En in besonder in die wette wat nagekom moet word in die algemeen. En nou moet ons baie versigtig gaan kyk na Handelinge hoofstuk 15, waar dit hanteer word, en onthou wat was die vraag. Die vraag gaan oor besnydenis. Dit is nie een ander ding of wet wat hier hanteer word nie. Handelinge 15 vers 9, waar dit dan geantwoord word, sê hy die volgende. Hy het geen onderskeid tussen ons en hulle gemaak nie. Hier word gepraat van ander nasies. En nog een feit dat God elke nasie as dieselfde beskou voor hom. Hier staan dit in Handelinge 15. Hy het geen onderskeid tussen ons en hulle gemaak nie, aangesien hy hulle verstand wil en emosie gereinig het deur vertrou. Vers 19. As gevolg hiervan sê ek dat ons die wat vanuit die ander nasies na God toe gedraai het, nie verder moet belast. En hier is dit baie duidelik dat dit beteken, wanneer ons nou gaan aangaan, dat daar nie ander dinge bygelas moet word, om dit vir hulle moeilik te maak. En, daar is een rede hoekom dit gesê word, want die fariseers en die rabbies van daardie tyd het ekstra wette, het die rabbiniese wette, bygesit by die wet, dit vir mense moeilik gemaak om hulle godsdienst te kan bedryf. Dis die wette waarvan die Bybel praat, ons nie hoef te doen nie. Yeshua het dit ook nie gedoen. Hy het duidelik vir die fariseers laat verstaan, toe hulle vir hom sê, dat hy een rabbiniese fariseer wet verbreek van die Sabbat, dat hy nie dit erken nie. Net so erken ek ook nie. Die wette wat bykom by Godse wette. Ons erken al Godse wette. Handelinge 15 vers 20 gaan aan en sê, maar aan hulle skrywe, dat hulle moet afsonder van die dinge wat deur afgode besoedel is. Met ander woorde,
'n verbreeking van die tweede wet of dan die eerste deel van die wet wat handel rondom vader. Van alle seksuele immoraliteit, 'n verbreking van die wet van egbreek, wat dan die tweede deel van die wet ook is. Van wat verwurg is, dit is afgode maniere, of sal ek liever sê, heidense of ander nasie, ander godsdienstige maniere, hoe diere doodgemaak is, dat hulle verwurg is. Godse methode is in die Bybel in Genesis 9 geskryf, dat het moet gedoen word, deurdat die bloed uitvloei. Met ander woorde, die praktyk van die godsdienst word hier aangespreek. Dis die dinge waarvan gepraat word, en dit was die probleem van die tyd, so dit is wette en reëls van die probleem van die tyd. Want van die vroegste geslagte af, nou sê hy in vers 21, het Mosé diegene wat hom in elke stad verkondig. Met ander woorde, Godse wet word in elke stad verkondig, terwyl hy elke Sabbat in die bymekaar kom plekke gelees word. Kan jy sien, die wet is steeds daar. Hier is net 'n verduideliking van die dinge wat nou in hierdie tyd vir ons 'n probleem is. Godse wet is steeds daar. En daarom is dit baie belangrik, dat ons die eerste deel hiervan beskou en sien, dat ons reeds, soos ons verlede keer gesien het, die besnydenis het in geestelike besnydenis geword. En Saul sê duidelik, en die besluit van die komitee van daardie tyd was baie duidelik, moenie 'n las op hulle gaan laai, wat nie nou meer nodig is om op die fisiese te konsentreer. Hier is ook 'n duidelikheid eensetting van wat van gelowiges in Yeshua verwag word. Die eerste deel van die wet, die liefde vir God, die tweede deel van die wet, liefde vir die mens, en die praktiese toepassing van sy wette. Hier word 'n verbreding, verduideliking gee van bestaande wette. Daar is geen nuwe wet nie, en geen indikasie dat enige wet nie meer geldig is nie, maar dat nie ekstra dinge op hulle gelaai moet word nie. Die wet is gelees in die Joodse bymekaar kom plekke en die nie-Joodse bymekaar kom plekke, gaan kyk maar in Handelinge. Albei op die Sabbat, jy behoort dit interessant te vind, dat albei hierdie op Sabbat bymekaar gekom het en die wet is altyd gelees. Het was baie moeilik vir die Jode om verandering in die wet en sy uitvoering te aanvaar, want vir baie jare was dit die enigste manier. Maar na Yeshua het die verandering waaroor ons verlede week gesels het en waarna u moet luister, belangrik geword. Nou moet hulle onderskeid tref tussen Mosé se wet, wat gelees word, en mense wette wat op hulle gelaai is en niemand kan nakom. En daarom sê Jeremia 31 vers 31 tot 34, let op, die dag kom, verklaar Jehovah, wanneer ek 'n nuwe verbond met die huis van Israel en die huis van Juda sal sluit. Ja, hierdie verbond is eerstens ook met hulle gesluit. Nie soos die verbond wat ek met hulle vader gesluit het in die dag toe ek hulle by die hand gevat het om hulle uit die land van Egipte uit te bring nie. My verbond wat hulle verbreek het nie. Ek wil hê jy moet duidelik daarop let, die volk het die verbond verbreek, alhoewel ek 'n bruidegom vir hulle was, verklaar Jehova. Maar hierdie is die verbond wat ek met die huis van Israel sal sluit, na daardie dag, verklaar Jehova. Ek sal my wet in hulle sit, en op hulle verstand wil in die Mosie skryf. Ek sal vir hulle God wees, en hulle sal my volk wees. Ek wil die werklike betekenis van daardie sin vanaand vir die deur gee. Vader het met hom wat hy 'n verbond sluit, sy wet op hulle harte geskryf, in hulle verstand wil in emosie. So as God se wet, die begeerte om gehoorsaam te wees aan hom, die begeerte om God se wet na te kom, nie in ons verstand wil in emosie opgeskryf is nie, moet ons vir onsself vra, het ons dan die gees van God? Dan sê hy in vers 34, sal almal hom ken. Is duidelik dat Vader sy wet, watter wet? Net sy wet, in die nuwe verbond inskryf op die verstand wil en emosie van die mens. As 'n versie wat ontstaan in beide die Tanak en die nuwe verbond, Deuteronomium 8 en Matteus 4 vers 4, daar is geskrywe, mens leef nie van brood alleen nie,
maar van elke woord wat uit die mond van God kom. Ek wil vir u verklaar, daar is lewe in die woord en die wet van God. Want die wet het uit sy mond gekom. Die nuwe verbond bevestig dit en hernie die gees van die wet in die wet van God. Want sy wet sonder die gees beteken niks. Mag ons nooit denk dat ons die wet van God nie hoef na te kom. Let op na die woord van God. Kom ons bid saam. Vader in die krag alleen, bid ons deur die gees, dat U ons sal vashou om te doen wat U beveel, in die naam van Jesus. Amen.